what should the public do? Organize. Organize. I'm not saying that as an individual. I'm a trained political activist who received his training, just like my colleague did, in the ANC. So what I'm saying is ANC policy, if you like. It's the ANC ethic of being accountable to the masses and getting the masses involved. Ons het pas gesien hoe die voormalige minister van Finansies, Pravin Gordhan, mense aanmoedig om saam te staan teen staatskaping. In wese is dit 'n oproep om tot aksie oor te gaan en president Jacob Zuma uit die kussings te lig. Vandag is Suid-Afrika amptelik tot rommelstatus afgegradeer deur een van die drie groot kredietgraderingsagentskappe. Dis direk na aanleiding van Gordhan se afdanking. Welkom by Kyknet Verslag. In vanaand se program ontleed ons hierdie dramatiese gebeure wat Suid-Afrika se politieke landskap tot in sy fondamente geskud het. Ons begin met hierdie berig van Mia Spes. President Jacob Zuma het meer lewens as die spreekwoordelike kat. Hy het al 'n seksskandaal oorleef, die drama oor sy woning in Nkandla afgeskud en ondanks amper 800 klagtes van korrupsie is hy steeds in sy pos. Tog is daar 'n gevoel dat die gety nou sterker as ooit teen hom gedraai het. Die veteraanjoernalis en politieke ontleder Max de Preé sê daar was nog nooit van tevore soveel teenstand teen Zuma nie, veral nie vanuit ANC-geledere nie. Maar hy dink nie Zuma gaan uit die saal gelig word voor die ANC se verkiesingskonferensie aan die einde van die jaar nie. Ek dink hy gaan dit oorleef. Ek dink ons het meer 'n laer intensiteit oorlog teen hom. Hulle wil hom reismuur in die parlement, in die ANC, onder die mense. Pravin Gordhan vra vir 'n massamobilisering. Onthou mense soos Pravin Gordhan en Kobisi Jonas en Mwakum Ramaklodi, die ouens wat in die pad gesteek is, sit nog almal in die parlement. Hulle het nou nie meer werk nie. So hulle energie kan gaan om te lobby teen Zuma. Volgens De Preé is gewone ANC parlementslede steeds ligtig vir Zuma. Daarom dink hy nie die jongste mosie van wantroue gaan slaag nie. In die eerste plek het die speaker nou vir ons gesê daar gaan nie 'n geheime stemming wees nie. As daar 'n geheime stemming sou kon wees, dan dink ek sou die kanse groter gewees het dat so 'n mosie kan slaag. Maar vir elkeen van daai parlementslede om die knoppie te druk en jou naam is by die knoppie, hulle weet wie vir wie gestem. Mense is bang vir Zuma. Zuma is brutaal. Hy het dit hierdie week gewys. Hy's 'n brutale man. Hy gebruik brutale mag. Hy sal jou vermorsel as jy in sy pad staan. Die burgerlike samelewing, opposisiepartye en sakegemeenskap vind al meer 'n gemeenskaplike stem. Dit is alles belangrike verwikkelinge om Suid-Afrika weer op die regte pad te kry. Die vertroue in die staat is op 'n absolute laagtepunt en dit is 'n bedreiging vir stabiliteit. Dit is die glas is half leeg. Die glas is half vol argument is, maar hierdie geveg moes op 'n stadium in die openbaar uitbreek. Liewer nou as later. Die Ramaphosa Mkhize Matash mense en die Zuma en die Guptas moet nou hierdie fight uitfight. Dat ons kan aangaan. Ons was gevangene daarvan. Die hele regering het sy energie spandeer hieraan. Die staat spandeer sy energie hieraan. Kom ons kry hierdie geveg agter die rug sodat ons kan aandag gee aan ons ekonomie. Sodat ons kan weer 'n bietjie die stukke van ons nasie optel.